Goeiemorgen en welkom bij hierdie vierde zondag in die adventstijd. Ik wil sommer vir julle op hierdie stadium baie dankie sê vir julle meeleving so ver hierdie jaar. Ons het een jaar van groot veranderinge gehad. Ons het ons dienste uiteindelik, kom ons sê maar verdeel, tussen die uitsendingsdienste en die dienste in die kerk wat ons mee kon aangaan, maar dank ook vir julle ondersteuning op soveel maniere. Ons bid julle ook seën toe, ook op vandagse diens. Nou, ons doop ook vandag vir klein Lea van Greden, so baie geluk ook aan haar familie, Philip en vir Nadia, en ons bid vir hulle en familie seën ook met hierdie doopgeleentheid. Dit bring ons by die dienste gedurende ons vakansietyd. Ons het ons kersdienst 8:00, ons gaan hom ook uitsaai. Die 27ste is ons dienst in die kerk, gewone tyd. Ek sal nog hier wees voor ons met vakantie gaan, maar ek wil jy daarop wys dat van die 27ste af gaan ons ons gewone dienste in die kerk hê, maar ons uitsendingsdienste gaan vanaf Brekkeners gedoen word. So ons gaan een skakel na hulle stuur en die Philip sal ons uitsaai dienste dan voor en toe behartig. Maar in ons kerk, die 31ste oujaarsdienst, sal hy nie stryd om ons leierouderling, hy sal die oujaarsdienst hier so doen en dan sal van die derde af, die derde sal dominee Koen Jacobs die dienst in die kerk lei, die tiende sal dit dominee Sarel ter Blaans wees en die 17ste dominee Corneel Du Plessis. So julle is baie welkom by hierdie dienste. Daar is ook een paar verjaarsdae, so ons wil vir die mense wat verjaar hierdie week baie geluk sê. Speciale verjaarsdag is Georgie Bester wat 84 word. Ons bid vir haar die seën van die Here toe. Dan is nou vandag vierde adventsondag, die sondag wat ons in die besonder dink aan die Here Jesus Christus se liefde, sy koms wat ook 'n uitdrukking is van God wat die wêreld liefhet. En die Here wat ons ook roep, wat ons ook roep tot liefde. Ons lees Johannes 3 vers 16 wat dit sê: God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Kom ons sing, en ons nooi julle om saam te sing, 'n kind is gebore, loof die God van liefde. Raak dan net so oomblikkie stil voor die Here en
begin dan die diens in die naam van God. Vir ewig staan u trou, Here, is onwankelbaar. U liefdesdade, Heer, sal ek vir altyd besing. U trou verkondig ek aan komende geslagte. Amen. Ek groet julle dan ook in die naam van die Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur ons Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Kom ons sing nou tot lof van die Here in die stad van koning Dawid. En eintlik sê vandag se teks by wat ons later kom ook dat Christus gekom het in vervulling aan God se beloftes aan Dawid. Kom ons sing het saam tot lof en eer van die Here. Is dit die Here wat vir ons kom wys het wat liefde is, miskien anders as wat ons baie keer dink. Ons dink baie keer emosioneel of gevoelsmatig oor liefde, maar liefde gaan oor baie meer as dit, dit gaan oor dade. En Korintiërs 13 sê dit nogal mooi. Die liefde is geduldig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde blaas nie sy eie beel nie, is nie vol van homself nie. Dit tree nie onwaardig op nie, stel nie sy eie belang voorop nie, is nie kort van draad nie. Hou nie boek van die kwaad wat hom aangedoen word nie. Dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig as die waarheid seëvier. Die liefde bly stil oor ander se foute. Dit bly steeds vertrou, dit hou aan met hoop. Dit verduur alles. En as mens so na liefde kyk en luister en hoor, dan weet ons dat ons nie net ver te kort skiet daarin nie, maar dit ontbreek ons ook daaraan. Ons het die Here Jesus Christus nodig, ons moet ons liefdeloosheid bely, en ons moet in Jesus se voetspore ook leer wat liefde is. Nou kom ons doen dit wanneer ons 3:4 vers 1 en 2 saam sing. Thank you.
die Here verseker ons in sy woord, as ons ons sondes bely, ons grootmoedig dat die Here ons sondes vergewe. En die Here dra ook deur sy gees dit in ons, dat ons dan ook soos hy kan vergewe, en soos hy in sy spore ook kan lief hê. Kom ons gaan leef dan ook haar liefde teenoor mekaar in hierdie, nie net in hierdie adventtyd nie, maar elke dag. Ons gaan vanoggend saam lees uit 2 Samuel 7, maar voor ons dit lees, kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons loof U, die God van liefde, dat U in liefde ons ook raak gesien oor ons ontferm het, dat U die Here Jesus Christus gestuur het om na ons te kom. En Here, baie dankie dat U ook elke dag U oor ons ontferm in ons persoonlike lewens. Ons dankbaar aan gebedsverhoring, hoe U vir ons sorg, hoe U ook vir ons familie, vriende gee, mense wat omgee. Ons sê vir baie dankie vir reën wat ons die afgelope tyd ontvang het. Baie dankie vir U sorg ook aan ons as 'n gemeente. Dankie vir U woord, waardeur U ons elke dag versterk, ook weer vanoggend. Ons bid vanoggend vir die seën van U woord. Nie net hier nie, maar oral waar het verkondig word. En dan het ons die verwagting dat U in die saad van die woord ook die vrug van die koninkryk laat ontkiem en laat groei, en ons bid daarvoor dat die koninkryk sal kom, die koninkryk van vrede, van reg, van geregtigheid, van blydskap. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Ons lees vanoggend uit 2 Samuel 7, ons lees van vers 1. Toe koning David in sy eie huis woon, nadat die Heer om rus gegee het van al sy vijanden in die omgewing, sê hy vir die profeet Nathan: "Kyk, ek woon in 'n huis wat met sederhout versier is, maar die ark van God staan in 'n tent." Nathan het die koning geantwoord: "Doen gerus alles wat u in gedagte het, die Heer is by u." Dieselfde nag het daar echter iets gebeur. Die woord van die Heer het tot Nathan gekom en vir hom gesê: "Gaan sê vir my dienaar David, so sê die Heer, wil jy vir my 'n huis bou om in te woon? Vandat ek die Israeliete uit Egipte laat trek het tot nou toe, het ek nog nooit in 'n huis gewoon nie. Ek het in 'n tent en tabernakel rondgeswerf, saam met al die Israeliete. Het ek ooit vir een van die stamme wat ek beveel het om die leiding van my volk Israel op hom te neem gesê: waarom bou julle nie vir my 'n huis wat met sederhout versier is nie? Nou moet jy vir my dienaar David sê: so sê die Here die Almagtige, ek het jou uit die weiveld agter die kleinvee weggevat om oor my volk Israel te heers. Ooral waar jy gegaan het, was ek by jou. Al jou vijand het ek voor jou oog uitgedelg. Ek het jou so beroemd gemaakt, soos die grootes op die aarde. Ek het 'n woonplek aan my volk Israel gegee en hom gevestig, sodat hy sonder vrees in sy plek kan woon. Slegte mense sal hom nie meer verdruk soos voorheen, toe ek leiers oor my volk Israel aangestel het nie. Ek sal jou rus gee van al jou vijande. Ek maak aan jou bekend dat ek vir jou koningshuis gaan vestig. Wanneer jy te sterwe kom en jy by jou voorvaders rus, sal ek een van jou nageslag, jou eie seun, koning maak en aan hom 'n bestendige koningskap gee. Hy sal vir my naam 'n huis bou en ek sal sy koningskap vir altyd laat voortbestaan. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. As hy ontrou is, sal ek mense gebruik om hom te straf, om te kastui. Maar my trou sal ek nie aan hom onttrek, soos ek het aan Saul onttrek het, om vir jou plek te maak nie. Jou koningshuis en jou koningskap sal vir altyd vaststaan. Jou troon sal vir altyd voortbestaan." Nou, hier is 'n baie besondere
verhaal nogal merkwaardig, zou ik zeggen. Dit spreek een mens nogal aan ook ten opzichte van ons en ons prioriteiten en waardes. Maar het gaat zo dat David een dag in zijn pas klaar gebouwde paleis zit, zeker met een groot gevoel van tevredenheid, genoegdoening. Want het is voor hem die realisering van een droom en die uiteinde van iets waarvoor hij zijn leven lang gevecht en gestrijd en baklei en aan gebouwd het. Want David moest die zijn vijanden verslaan, die Filistijnen wat om levenslang geteister het. Uiteindelijk het hij hulle op hulle plek gezet. Jeruzalem was zeker die laatste bastion van die Kanaanieten geweest, die laatste vesting van hulle wat oorgebleven het. En dit was nog terwijl Israël basis verower was, was Jeruzalem nog in die handen van die Kanaanieten geweest. Totdat David Jeruzalem van hulle verower het en hy dit sy hoofstad kon maken. En toe bou hy sy paleis met behulp van Hiram, sy groot vriend. En dit moes een baie fantastische huis gewees het. Ons hoor, hy het om het sederhout uitgelee. En so is David daar, baie, kan ons maar amper sê, ook in genoegdoening en tevredenheid. En sit hy op een dag en uitkyk oor die stad, sy stad, die hoofstad, wat David nou herbou, gebou het. En toe sien hy skielik daar tussen die geboue een versleten tent. En besef hy, maar dit is die tent van die Here. In hierdie tent is die ark van verbond, Godse symbool van Godse teenwoordigheid. So eindelijk maar Godse huis. En daar slaan het vir hom vierkantig tussen die oë, maar dit is nie reg nie. Hier sit ek in hierdie fantastische huis, hierdie paleis wat ek gebou het, en kyk waar is God weggesteek, kyk waar bly God. En dit is genade as een mens so insig kry, perspektief kry, op jou lewe en prioriteite en hoe dinge regtig daar aan toe is. En daarmee gaan roep hy toe vir Nathan, sy goeie vriend, die profeet, en sê vir Nathan, Nathan, kom staan, jy bietjie hier, kyk daar, kyk die tent, waar die Here bly, kyk my huis, dis mos nie reg nie. En Nathan het een goeie insig in Davidse planne, en hy is opgewonde saam met hom, en hy sê vir hom, fantastisch, David, gaan bou daar die huis, doen dit, gaan voer jou planne uit, die Here seën jou. En daarmee is Nathan toe terug huis toe, maar daar die nacht maak die Here hom wakker. Steek die Here een stok in Davidse se wiel. En dit laat my nou nogal baie dink ook, aan baie keer, wanneer ons opgewonde is om vir iemand iets doen, geskenke te gee, of baie keer wil mens jou ouders verras, en dan is dit wat jy wil doen, wil gee, net nie van pas nie, dit gaan net nie af nie. Misschien is dit waardes wat verskil. Misschien voel mense, sy ouers baie keer, hoor jy, dit is te groot, daai geskenk, daai geld kan beter aangewend word, dis iewers meer nodig. Dit laat my ook dink aan goeie vriende van ons, die man het op een dag een groot saketransaksie gesluit, en toe het sy sekretaresse dit goed gedink om vir hom, hom en sy vrou een limousine te bestel, met champagne en alles wat daarmee saamgaan, om vir hulle te gaan haal en vir hulle te treed. Maar dit was nie hulle nie. Hulle was erg ongemakkelijk deur hierdie stukkie behandeling. En so wonder ek baie keer of ons antwoord en reaksie op God regtig van pas is. Ook selfs dit wat ons met Kersfees baie keer aanvang en die viering van sy koms, is dit werkelijk gepas? Is dit God? Is dit wat God sy wil hee? Maar die Here wys David nie tereg nie. Op een baie subtiele, mooie manier bevestig die Here eindelijk aan David wie hy is
wie David is, wat die rechte verhouding is, plaas die Heere lig een perspektief op God en ook op Godse verhouding met David. En is dit nie ook wat ons so nodig het hierdie tyd in 2020 aan die einde, hier waar ons oorgaan na 2021 nie? Weer een nieuwe perspektief op God en ons verhouding met hom. Ja, en hoe gee die Heere vir David perspektief? Die net eenvoudig Davidse versoek of dit wat David wil doen, in een vraag vir hom terug te gooi. Konfronteer hy David, laat hy David sien wat hy wil doen. David, wil jy vir my huis bou? Wat? Wil ek vir die Heere huis bou? Kan een mens vir die Heere huis bou? Het die Heere huis nodig? Woon die Heere in huise? Moes David begin te dink en te wonder het. Kan een mens enig iets vir God doen? Het God enig iets van ons nodig om vir hom te doen? Om vir hom te plesier? Ja, baie keer dink ons, ons bewys vir God een gunst. God het ons gunste en gawes nodig. Ons dink ons met Godse naam beskerm. Ons dink ons met Godse koninkryk bou. Kan ek Godse koninkryk bou? Het God vir my nodig? Nee, die Heere keer het vir David baie mooi om. Hy sê, David, dit gaan nie oor jy wat vir my een huis bou nie, maar luister mooi, ek bou vir jou een huis. Dis nie ek wat vir jou nodig het nie, maar jy het vir my nodig. Dan is Godse woord aan David eintlik vol van, ek het vir jou. En gaan lees maar weer daar die stuk, hoe mooi is dit nie, alles wat die Heere vir David gedoen het. Het gaan oor God en wat God vir hom gedoen het, sy beloftes aan David, ek het vir jou beloftes gegee, ek het jou gaan haal, ek het vir jou. Want jy sien, van begin tot einde gaan het uiteindelik oor wat God vir een mens doen, wat God vir ons gee, en alles wat ons is en doen, vloei eindelijk voort uit wat God vir ons gegee en gedoen het. Ons noem het genade. Nou, eers sê die Heere vir David, ek het nog nooit vir enige iemand gevra om vir my huis te bou nie. Ek het dit ook nie nodig gehad nie, ek bly ons nie in huise nie. Kyk, geen gebou sou groot genoeg wees om God te huisves nie. Maar die waarheid is, dat die Heere ooral saam met sy volk getrek het, waar hulle ook al gegaan het, daar was God. En so vat die Heere vir David op een reis in die geskiedenis, daar in die woestyntyd, ooral waar hulle kamp op en afgeslaan het, daar was die Heere. Want die Heere, eerder as om in gebou en plekke te woon, maak hom thuis by mense en mense in hulle wel en wee. Ja, ook David, nederige skaapwagterkie, wat nou koning van Israel is, sê die Heere vir hom, ek jou gaan haal daar waar die skape opgepas het, ek het jou raak gesien en ek het jou geplaas hier waar jy nou koning van Israel is. Ek het vir jou een naam gegee onder die grootes. En dis die verhaal van God en mens. So hoor God nederig is, sien hy hulle raak, red hy mense wat nederig is en plaas hy weer nederig is op plekke waar hulle nie was nie. So sing Maria dit, Heere, eet my in my geringheid, raak gesien, ek loof en prys u grote naam. En so kan ek en jy en elke van ons dit ook saam sing, saam met Maria, waar ons ons ook al bevind, elke van ons. So gee die Heere dan David vir Israel, en Israel ook vir David. Sien hy ook
die een, en zodat die een ook die seën naar die ander kan oordra. Wat er genade. David, jij wil voor mij een huis bou. Ik bou voor jou een koningshuis, sê die Heere. Ik bestendig jouw koningshuis en ik verbind me aan jou en jouw nageslag. En na jou zal daar altijd een aan jouw geslag wees. Ik zal mij niet meer onttrekken zoals wat ik ben zou onttrekken. Ik zal voor altijd bij jullie wees. Ja, als jouw kinders, als jouw nageslag zondig, zal ik hulle straf, maar ik ga mij niet aan jullie onttrekken. Zo is zelfs hierdie belofte aan Salomo vervul, toe Salomo ongehoorzaam was en die Heere die koninkryk in twee geskeer het. Maar een uit jou nageslag sal vir my tempel bou. So die onmiddellike vervulling is Salomo wat die tempel vir die Heere gebou het. Maar dan sê die Heere, daar sal vir ewig, vir altyd iemand uit jou nageslag op die troon sit. En daarop het Israël en ook die Christene hulle Messias verwagtinge gegrond. En uiteindelik is hierdie belofte ook vervul toe die engel aangekondig het dat uit die geslag van David gebore is, die verlosser, Christus die Heere. So vervul die Heere sy beloftes aan ons, aan Israël, en gee hy dan ook aan David hier een belofte, wat alle geslachten, wat uiteindelijk ook tijd en alles oorspan. So kan ons ook dan die vervulling van hierdie belofte vandaag besing. En weet ons dat God ook hierdie verhouding, hierdie teenwoordigheid onder sy volk, op een ongekende manier vervul het, toe hy by ons kom woon het. En uiteindelijk toe hy sy gees ook gegee het, waardoor hy in ons woon, en ons uiteindelijk die huis en die tempel van God geword het. So het ooral waar ek en jy is, ons ook kan weet, God is daar, ook in hierdie tyd, waarin ons leef. Wat een belofte is het nie. Hoe het God ook nie hierdie belofte aan ons waargemaak nie. So uiteindelik gaan het oor een huis, baie meer as net een huis, wat deur hande gemaak word. Dit is een ewige huis wat God ook vir David, vir ons kinders bou. So sê Paulus in 2 Korintiërs, sê hy dat, wanneer ons, hy sê ons woon maar in tente, maar wanneer hierdie tentwoning enig afgebreek is, dan sê hy, kan ons ook weet dat ons een huis het, wat nie met hande gebou is nie, wat ewig is, en wat ook vir ons bedoel is in die hemel. So wat vraag God van ons hier, aan die eind van 2020, wat een groot, en miskien vir baie van ons een krisisjaar, was. Wat staan ons te doen? Hoe kan ons God gepas antwoord? Misschien is het nodig dat ons ook die vraag vir onszelf sal omkeer en sê, maar wat het God vir my gedoen? Wat is God bezig om te doen? God is bezig om sy koninkryk te bou. God het sy seun Jesus Christus gestuur om sy liefde aan ons te betoon, sy trou aan ons. God het sy belofte gegee van sy nabyheid, sy teenwoordigheid. Miskien is het nodig dat ons sal stil word en sal sê, Heere, bou u nou, u huis, bou u ook my lewe, tot u eer. Miskien moet ons soos Maria ook in verwondering sê, maar Heere, ek is tot u beskikking, ek is tot beskikking van die Heer. Want die Heer het 'n belofte gegee, waar ons ook al gaan, daar is hy. Hy woon nie in tempels nie,
Hy woon in mense. Hy woon in ons. Amen. Kom ons bid saam. My Here, ons raak partykeer so moeg geprobeer. Ons weet baie keer nie wat en hoe ons moet optree, wat ons te doen staan nie. Ons word moedeloos daardeur. Dan kom staan U hier voor ons en sê dat gaan nie oor wat ons doen nie, maar oor U. En U is getrou. En Here, so gee ons onsself op net aan U en vra ons dat U aan ons sal kom bou, dat U in ons sal woon, dat U ons sal vernuwe. Vra ons dat U ook ons land en ons wêreld sal nuut maak. Dat U in U vrede ook onder ons sal woon. Want sê U, U woon by mense en waar ons is, daar is U. Here, so bid ek dat U vir ons ook 'n geseënde kersseisoen sal gee. Dat U vir ons 'n gesonde kersseisoen sal gee. Dat U vir ons ook 'n gesonder, beter nuwe jaar sal gee. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou kom ons sing nou saam. Praat ek mense Engle tale 530. En dit is 'n lied wat ook sing van die liefde en dit is hoe die Here ook wil hê ons hom moet dien en moet antwoord is deur hom bo alles lief te hê en ons naaste soos onsself. Ontvang dan die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u. Amen.